Goeiemôre en jamôre, ons is bietjie laat. Soms is daar dinge wat buite ons beheer is. Maar kom ons kom ons begin en dan soek ons die teenwoordigheid van God. Liewe Jesus, dankie vir u liefde en u genade. O Here, ek wil u vra om nou met ons te wees, kalm te hoor ons te bring en ons rustig te maak. Help ons om op u woord te fokus. Geef ons leiding deur u die woord en insig en wysheid. En laat ons sal reageer op u woord soos wat u Hoog wat gehoor het, ons moes daarop reageer dat ons totaal en al ons lewens aan U sal oorgee en U as die heer van ons lewens sal aanstel en daarvolgens volgens U koninkryk lewe. Dankie vir alles wat U vir ons doen is ons gebed in Jesus naam alleen. Amen. Vanoggend lees ons in Lukas 23 en, en ek lees vanaf vers 36. Dit is die Vrydagmiddag Net daar buite Jerusalem daar op Golgotha toe Jesus gekruisig is. In vers 36 lees ons volg: En die stil soldate het hom ook bespot en gekom en vir hom aan syne gebring. En gesê as u die koning van die Jodee is, verlos u self. En daar was ook 'n opskrif bo kant hom geskryf in Grieks en Romeins en Hebreëse letters. Hy is die koning van die Here daar gestaan. En een van die kwaadoeners wat opgehang is, het hom gesmaak en gesê: "As U die Christus is, verlos u self en ons." Hierdie een kwaadoener, sowel as die Romeinse soldate sê vir Christus: "As U die koning van die Here is, as U die Christus, die Messias, die beloofde een van God is, binf van daardie kruis af verlos hy self en dan vra hierdie kwaaddoener ook vir hom verlos my ook hoe maklik kry ons dit reg om die, die missie en die en die, en die doel van Christus se koms mis te verstaan Christus het juist daar gehang as gevolg van verlossing Niemand anderste kon daardie prys betaal nie. Deur niemand anderste kon daar vir ons verlossing kom nie. Maar hy het ook daar gehang as 'n openbaring van God. Ja. Enige ander god sou daar afgeklim het en homself verlos het. En dalk sy rug gedraai het op die heelal en op die mensdom maar nie die god van die verbond nie nie die skepper van hemel en aarde nie nie die god van verlossing nie hy moes daar hang maar die ander een antwoord en bestraf hom en sê vrees jy ook god nie terwyl jy in dieselfde oordeel is ons tog regverdiglik Die anonimisdeur gesê vir die een wat Christus gesmaak het. Hy sê ons verdien wat ons kry. Hier op hierdie kruis dood. Maar hy het niks verkeerd gedoen nie. En op daardie oomblik draai daardie misdadiger sy gesig na Jesus toe. En ek kan net sien hoe daardie daardie misdadiger na Jesus kyk en hy sien daar die opofferende liefde wat hy dalk nog nooit van tevore in sy lewe gesien het of geken het nie en hy sê die volgende vir Jesus dink aan my Here wat 'n belydenis daar op die kruis in jou laaste oomblikke wanneer jy na die verlosser kyk en jy sê dit is my Here en hy sê dink aan my Here wanneer u in die koninkry kom wanneer u in Vasiele kom. Hy sê wanneer u daar in u koninkryk kom wat duidelik nie hierdie koninkryk van hierdie wêreld is nie, dink net aan my. Maar Jesus gee hom veel meer. Die belofte wat Jesus vir hom gee is veel meer as wat hy voorvra. En Jesus antwoord hom: "Voorwaar, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." Hierdie misdadiger verlang hom Net te weet dat wanneer Christus in sy koninkryk kom, hy en hom sal dink. Maar Jesus gee hom die mooiste belofte wat daar is. Hy sê vir hom: "Wanneer ek die paradys wat Satan van julle wegkomsteel het, daardie Eden herskape, sal jy saam met my wees in daardie paradys." Watter ongelooflike belofte is daarin nie van Christus nie. Nê deur te kyk en hom te aanskou is die Here. Kry hierdie man nie mee, veel meer as wat hy ooit voor kon hoop. En dan sê ver 44 en dit was omtrent die 6ste uur en daar het duisternis oor die hele aarde gekom tot die 9de uur. Onthou Genesis 1 toe daar net duisternis was. Die natuur hier getuig vir ons wie Christus is en die son is verduister en die voorhang sal van die tempel het middeld deurgesteek en Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê Vader in u hande gee ek my gees oor en toe hy dit gesê het blaas hy sy laaste asem uit geliefdes as ons ons oorig na Jesus en ons is nie bekommerd laat hy net ons moet red nie net in hierdie wêreld van hierdie situasie moet red nie maar wanneer ons na nou hom kyk as ons Here en ons daardie verlange het dat wanneer Jesus in sy koninkryk is hy aan ons sal dink die een wat vir ons intree by die Vader was ons op sy gedagtes sal wees wanneer hy ons Here is gee vir u en vir my ook daardie belofte wanneer hy terugkom wanneer al hierdie tot 'n einde kom wanneer hy daardie paradys gaan herstel het u en ek die versekering dat ons ook saam met hom sal loop ek wil u vra wil u nie vanoggend daardie uitnodiging aanneem en die eie maak nie ek wil u vra om op te hou kyk na Christus as iemand wat ons net hier uit hierdie situasie kan red Maar kom ons kyk nou om ons ons Here wat heers oor 'n ander koninkryk. En dat ons graag die heilsug wil wees van hom en sy koninkryk. Kom ons sê dit hoor. Liewe Heer, baie dankie vir die liefde en die genade. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Heer vanoggend wil ek my kykers en die luisteraars myself en my gesin aan U opdra. En ek wil u vra, help ons dat ons weer u sal aanskou. Maar laat ons nie soos daai soldate en, en daai ander dief sal wees wat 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 u vra: "As u die Here is, kan nie ons mos red van hierdie situasie." Maar laat ons na u kyk en besef dit wat eintlik oor ons kom en seker maar ons eie toedoen. Maar wanneer ons na u kyk, laat ons sal besef daar's 'n ander koning kry wat ver beter is as hierdie koninkryk. En mag ons by help wanneer daardie koninkryk kom. Wanneer U daardie paradys gaan herstel. Dat E en ons sal dink en dat ons saam met U sal wees. Dis my gebed in Jesus naam alleen. Amen.